Tyd vir lekker soetkoekies bak en dit is die maklikste resep. Dit het net 3 bestanddele in. So wat ons eers doen is, ons vat botter en dan 250 gram daarvan. Ons weeg dit, sit die bak op het neer op die weegskaal en dan weeg ons 250 gram botter in die bak, né? En dan meng ons dit met die handmenger, dan meng ons die botter tot hy soos 'n romerige, bietjie soos 'n romer lyk, né? Okay. Dan wat ons dan doen is, ons vat 'n sif, ons sit hierdie bakkie so met die sif in en dan gebruik ons 2 en 'n half koppies koekmeel en dan 'n halwe koppie van hierdie versiersuiker. Ons gooi dit in die sif en dan sif ons dit lekker deur. En dan kan jy net so koppie vir koppie, gaan jy nou hierdie versiersuiker en die koekmeel, gaan jy so koppie vir koppie, gaan ons by die botter voeg en dan meng ons. So ons meng 'n stukkie, dan nog 'n koppie sit ons by en dan meng ons tot alles so lekker deegie maak, né? Dan wanneer die deegie klaar is, dan gaan hy so lekker bolletjie wees. En dan kan ons byvoorbeeld dit op 3 maniere die vormpies maak. So ons kan byvoorbeeld dit klein balletjie, jy weet, 'n klein stukkie vat en dan maak ons dit 'n balletjie. Dan vat ons 'n vurk en dan druk ons hom so plat. So 'n ronde ton, hy so 'n patroontjie op soos 'n vurk. Dan 'n ander manier ons kan doen is, ons vat van die deeg en ons rol hom so dat hy omtrent so lank is soos hierdie. En dan kan ons ook botter smelt. Sjokolade, ekskuus. Sjokolade smelt in die mikrogolf en dan kan ons die punte van daai ding, so aan hierdie kant en aan daai kant, dip ons dit so in die sjokolade. Soos 'n bokbootjie. Kyk, en dan 'n derde manier hoe ons dit kan doen is, ons kan dit net lekker so in vierkantjies sny. So as jy links het, kan jy lekker plat lê en jy sny net lekker in blokkies. So jy sit hom net in die oond vir 10 minute. Jy moet baie versigtig wees, want hy kan vreeslik vinnig onder in brand. So 10 tot 15 minute en hou hom maar net lekker dop. En dan sny ons hom en ons maak hom net lekker.